Ek wil nie vanmôre met jou praat as 'n pastoor wat met 'n gemeente praat of 'n leier wat met 'n klomp volgelinge praat. Ek wil vanmôre met jou praat as iemand wat geroep is deur die Here na mense toe wat geroep is deur die Here. In ons tweede week van ons reeks geroep wil ek met jou op daai vlak praat en ek hoop jy hoor my hart vanmôre. Dat ek nie vanmôre vir jou 'n les wil leer nie. Dat ek nie vanmôre vir jou goed wil sê wat net teoreties is nie, maar goed wat baie eg en real in my lewe is op die stadium net soos vir jou. Dat ons saam in God se woord kan ontdek as navolgers van Jesus wat sê hy vanmôre vir ons. Want jy is geroep. Die Here het 'n plan met jou lewe. Die Here het 'n spesifieke roeping wat hy vir jou lewe het. En ek wil weer vir jou lees wat ons laasweek mee begin het, Efesiërs 4 vers 1, wat die volgende sê: Ek doen dus 'n beroep op julle, ek wat 'n gevangene in diens van die Here is, leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is. Die engel sê, I beg you to lead a life worthy of the calling. I beg you. Ek smeek jou. Ek smeek jou om 'n lewe te leef wat pas by die roeping wat op jou lewe is. Jy is geroep. Die Here het 'n plan met jou. Jy is geroep. En ek bid dat jy vanmôre net vir 'n oomblik daai sal laat insink. Hoe lyk 'n lewe wat pas by my roeping? Hoe lyk 'n lewe wat pas by dit waarvoor God my geroep het? Hoe lyk daai lewe? Want dis wat Paulus vir ons sê, ek smeek julle, leef 'n lewe wat pas by dit. Kerk is nie net iets waartoe ons kom en doen nie. Ons is die kerk. Dis wie ons is. En omdat ons deel is van God se liggaam, is daar 'n plan en 'n roeping op jou lewe. Maar vandag gaan ons in 'n spesifieke rigting in praat, want ek weet hier's baie van julle wat hier sit en dalk hierdie tyd van hierdie jaar, 22 Oktober 2023, bid jy dalk hierdie jaar verby. Of dalk bid jy om nie heeltemal verby nie, maar jy is moeg. Hierdie was vir meeste mense 'n redelike rowwe jaar op verskeie vlakke. En hoekom dit belangrik is, want ons praat vandag oor die tema eis jou roeping terug. Want hier's wat gebeur wanneer die duiwel jou nie kan vernietig nie, dan kom maak jy baie keer net moedeloos. Wanneer hy nie jou kan vernietig nie, dan maak jy partymal net moedeloos. So vandag wil ek in daai atmosfeer met jou gesels. Ek wil vra of ek net vinnig vir ons net kan saam bid en dan spring ons in vandag se gedagtes in. Here, dankie dat ons vandag net kan weet dat U by ons is. Here, dat U ons bewus maak van ons roeping. Dat U woord vanmôre met ons sal gesels. En ons bid dit in die naam van Jesus Christus en ons almal stem saam en ons sê ek het al mense gehad wat met my gepraat het en vir my partymal gevra het. Vir alles hulle my beter leer ken. En daar's 'n paar dele van my lewe wat ek met hulle kan deel. En dalk iets deel soos wat ek vanoggend gedeel het. Dat partymal dink mense in die pastoor se lewe is uitgesorteer. Kyk, daar's geen issues nie. Alles is fyn, nê? En wanneer ek met mense partymal begin deel wat in my lewe aan die gang is, dan besef hulle, hy is ook net 'n mens. Het jy geweet ek's net 'n mens? Ek hoop so. En dan het ek al die vrae gekry
Maar hoe deel jy met die... Wat is disappointment? Dis disappointment vandag in Afrikaans, oké. Okay. Teleerstelling, my brein hak vast by Engels vandag, so jy gaan ook een paar Engelse woorde kry. Hoe deel jy met die teleerstelling van dat, as jy in jou joernale kyk van 5 jaar, dat die Here nie antwoord nie, ek het gedog, jy is voor in die rij by die Here. Want dis mos wat gebeur as jy een theologie graad kry, nee. Jy verskielik skiep hier die rij tot jou voor, blijkbaar. Ek het iewers daai kaartjie nie gekry. Maar hoe deel jy met dit? Hoe deel jy met goed wat teleerstelling in verhoudings en mense wat jou in die rug steek en dinge wat nie werk so wat jy gedink het nie en al hierdie goed wat saam met dit gaan en baie van dieselfde goed wat jy mee sit en beleef ek en het mense my al gevra, maar hoe kry jy dit reg om sondag na sondag nog te preek en 'n boodskap te hê en alles en die enigste rede wat ek vir jou kan gee is nie die een wat ek vir jou wil gee nie. Die een wat ek vir jou wil gee is, want ek is freaking amazing. Het jy enige idee hoe sterk ek is? En om te deal met al hierdie goed, dis maklik. Nee, ek wens ek kon my antwoord vir jou gee. Die enigste antwoord wat ek vir jou kan gee is, want ek is geroep. Dis die enigste antwoord. Ek is nie sterker as enige iemand anders nie. Alhoewel my manlike ego nou en dan dit vir my wil sê, veral in die gym. Kan ek het sien, mans, as jy bereid is om eerlik te wees, die van julle wat gym, nee, wie van julle check ook die ander ouens se weights, nou en dan, uit die hoek? Is dit net ek? Julle lieg, ek sien julle. Ons ego wil sê, ons het dit en ons doen het goed en ons doen het reg en ons is sterk en alles, maar wanneer jy rarig binnen gaan kyk, baie maal hoekom mense rarig net aanhou, is bloot oor hulle geroep is. En ek weet, ons gaan het weer sê, maar roeping gaan nie primair oor wat jy doen nie. Roeping gaan nie primair oor wat jy doen nie, en dis baie maal een misverstand wat mense het, en dis hoekom baie ouens nie in hulle roeping instap nie, want hulle wacht die hele tyd vir hierdie perfekte ding wat die Here vir hulle sê om te doen. Dalk het jy nou hier gesit, en die video van Mozambique, en paar van die stories het jy dalk geskuif, en dalk dink jy, dalk is dit my roeping. Dis nie, hoor. Dalk nie nou nie. Want daar is 'n paar goed wat voor dit gebeur. En die Bybel is baie duidelik, daar is 3 goed waartoe jy geroep word. En laas week het ons bietjie oor die eerste een gepraat, maar die eerste een, die eerste ding waartoe God jou roep, is God roep jou tot redding. He calls you to salvation. En dis 'n roeping na homself toe. Redding is nie net iets wat sê, wel, jy was dood en nou is jy lewendig nie. Nee, redding is baie meer as dit. Redding is, kom kry lewe by my. Ek soek 'n verhouding met jou. God roep jou heel eerste na homself toe. En ek wil amper so ver gaan as om vanmorgen vir jou te sê, as jy roeping soek, as jy iets soek om te doen in Godse koninkryk, voordat jy rarig by Jesus uitgekom het, mors jy jou tyd. Want is in verhouding met Jesus, dat lewens begin verander. Dis in verhouding met Jesus, wat jou lewe begin verander, wat dinge begin anders lyk. En dis die eerste ding wat die Bybel vir ons sê, ons na toe geroep word. Hy roep ons tot redding. En dan, wanneer ons by hom is, roep hy ons na 'n tweede ding, hy roep ons na 'n heilige lewe toe. 'N lewe wat lyk, soos iemand wat geroep is. Dis Efesiërs 4 vers 1 wat ons gelees het. Leef 'n lewe wat pas by die roeping waarmee jy geroep is. Wat se roeping? Om soos Jesus te word. Daai julle daai what would Jesus do bandjies, party van julle het dit nog. Daai was nie 'n slegte idee nie, hoor. Wanneer jy wonder oor hoe jy jou lewe moet leef, vra wat sou Jesus doen? Wat sou Jesus doen? Hy roep ons na heilige lewe, hy roep ons na 'n manier van leef,
prakties elke dag in jou lewe. En dan derdens, eers word ons geroep tot diens. En wanneer jy begin besef dat God roep jou na hom toe heel eerste, en soos wat jy tyd met hom spandeer, begin jou lewe verander, word jy geroep na die heilige lewe toe, dan begin die idee van iets doen vir die Here, begin dit 'n binne ding raak wat jy nie kan ontken nie. Dis nie ewe skielik iets wat eendag noodwendig in jou skoot val, en nou besef jy, o, jene, ek is eintlik toe nou geroep die hele tyd om hierdie ding te doen. Dit kom vanuit 'n verhouding en vanuit 'n lewe saam met Christus. En ons word heel eerst seisoen te geroep. Ek wil vir jou lees wat staan in Kolossense 3 vers 17, was ook laasweek het ons om gelees, hy sê, verder, doen alles, sê gou alles, of dit nou met woorde of dade is, luister, sluit alles, kyk rugby in. Ek weet nie, in die dalk is daai buiten die alles context, nie. In die naam van die Here Jesus, so is julle heeltyd besig om deur hom dank aan God die Vader te bring. God het 'n plan vir jou, daar is iets wat hy wil hê, jy ook moet doen. Nadat jy by hom uitgekom het, nadat jy begin leef het in 'n sekere manier, dan wil God hê, jy moet iets begin doen. Maar ek weet, partye van julle sit hier en jy sê, wel ek wil iets vir God doen en ek voel daar is 'n roeping op my lewe en ek is nog nie heeltemal seker wat daai roeping is nie, dalk het jy idee wat die roeping is, dalk is dit totaal en al vaag vir jou, maar wat het ook al mag wees, dalk voel jy, ek is nie heeltemal reg nie. Ek is nie heeltemal reg vir dit waarvoor God my roep nie. As jy bereid is om eerlik te wees vandag, en jy voel dalk partymal so, wanneer jy dink oor God roep my, en jy voel partymal, ek weet nie of ek reg is vir dit nie, ek weet nie of my lewe op die regte plek is vir dit nie, waar net gou vir my. Meeste van die gehoor, maar dis sulke waaie. Ek geloof, dit is deel van ons probleem wanneer dit kom by roeping. Dat ons het 'n sekere prentjie van hoe ons moet wees, en dan beweeg ons nooit in ons roeping in. Maar hoor wat sê Paulus vir die gemeente in Korintiërs, 1 Korintiërs 1 vers 26, en hoor, vat hierdie vir jouself, broers en susters, dink maar net terug hoe julle eie situasie destyds was, toe God julle geroep het. Hoor wat sê hy? Hoe het jy gelyk toe God jou geroep het? Dan sê hy die volgende, gemeet aan menslike standaarde, was daar maar min intellektueles onder julle, nie baie magtiges nie, en nie baie uit vooraanstaande families nie. Hy sê, daar was nie 'n klomp fancy mense, met baie grade en baie geld en baie roem en klomp ander goed, en toe omdat hulle reg was, het God hulle geroep nie. Hy sê juist vir hulle, dink aan hoe julle gelyk het toe God julle geroep het. You didn't have it together. En baie maal roep God jou, juist in daai situasie, where you don't have it together. Waar jy nie okay is nie, waar jy nie voel, jy nou, maar ek is reg vir hierdie. Ek kan hierdie nou doen, ek is gekwalificeer, ek het nou die goed agter my naam, en ek is deur hierdie kursus by die kerk, so nou kan ek dit doen. Ek dink die ouens wat in Mozambique was, kan klein bietjie getuig van dit. Hulle was vir 6 of 7 weke, elke woensdag aand hier, en een sendeling uit Brazil uit, wat saam met ons gegaan het, het gekom en training gegee oor, luister, dis hoe dit werk, en dis hoe dit lyk, en dis wat jy kan verwag, tot jy daar aankom, nee. Sien, dis baie keer wat gebeur in ons roeping, is ons dink, ons het ons self nou mooi voorberei, ek het nou deur 'n gebedskursus gegaan, ek kan nou vir mense bid, tot ek jou hier uitroep en sê, bid gou vir die persoon, waar is my kursus nou? Nee. God roep jou in die plek waar jy is, en hier is a great
aanhaling wat jy kan neerskryf en kan plak op jou lewe. God does not call the qualified, he qualifies the called. Wanneer God jou roep en jy sê ja, dan begin die kwalifikasie eers. En ek onthou heeltyd hierdie storie wanneer ek terugdink oor my eie lewe. Ek het in 'n pastorie groot geword. So my pa is 'n predikant. My oupa is 'n sendeling gewees uit Switserland uit. En my oupa grootjie was ook 'n sendeling uit Switserland uit. So ek is vierde generasie in die bediening. Nou, dis nie so impressive soos wat dit klink nie, hoor. Want weet jy, hoe het ek geskop teen om in die bediening te gaan? As die tannies vir my kom vra, gaan jy ook 'n pastoor word, jy's jou pa? Ooh, nee, nooit. Ek wil nie, ek wou nie. Ek het 'n ander plan vir my lewe gehad, ek het 'n ander idee gehad, ek het 'n ander rigting gehad, ek het iets totaal en anders oor gedroom. Daar was nie eers 'n plan om te gaan teologie swat of vir die kerk te werk en ek het altyd gedink, ag, ek sal deel wees van die kerk en ek sal iewers 'n goeie lidmaat wees. Dalk 'n bietjie klavier speel in die band of so iets, maar dis min of meer wat ek gaan doen, nee. En toe begin God werk. Soos wat ek met hom gestap het, en onthou wat ek gesê het, jy is heel eerste geroep tot hom, en dan is jy geroep tot 'n heilige lewe, soos wat ek saam met hom begin stap het, en my lewe begin verander het, onherroepelik het daar iets in my gees begin stuur, rakende, ek het jou geroep vir hierdie. Ek het jou geroep vir daai. Dis die rigting, jyne en ek het beklei. Ek wou nie. Kan ek jou sê wat een van my trotste oomblikke tot dusver in my bediening van die laaste 22 jaar was? Was in die oploop dat ek die leier van hierdie gemeente word, toe hierdie ouderlinge gesit en saam gebid en onderskei, is ek die volgende leier en roep hulle my terug en praat en sê nie, hulle voel, dit is wat die Heer, maar hulle het een bekommernis. Hulle het net een bekommernis. En ek dog, okay, sê, wat is die bekommernis? En die groot bekommernis was, jy lyk nie soos 'n pastoor nie. Yes! Hoe lyk 'n pastoor? Ek weet nie. Moet ek breinbrankse kakiebroek en 'n checkhemd dra? Ek weet nie, dan... Ek weet nie. Sien nou, was iets wat in my gees kom stuur het, wat nie gegaan het oor, moet jy 'n pastoor word, of moet jy nie 'n pastoor word nie, dit was God wat hier binnen kom praat het en gesê het, daar's goed wat ek wil hê, jy moet doen vir my. En het het gekom uit 'n verhouding met hom uit. En ek wil vinnig twee kwaliteite van roeping met jou deel. En ons gaan kyk na die lewe van Paulus. Maar twee goed wat jy moet besef oor roeping. Wanneer jy begin stap in die rigting van jou roeping, en die eerste een is nie baie pret nie. Okay, so kyk vir iemand langs jou en sê, nee, die gaan nie lekker wees nie. Maar ek moet dit vir jou sê, want min mense sê dit vir jou. Niemand het dit vir my gesê nie. Wel, ek het in 'n pastorie groot geword en niemand het dit vir my gesê. Maar hier is die eerste kwaliteit van roeping. Roeping kos iets. Roeping kos iets. In die lewe van Saul, hy het later Paulus geword, wat meeste van die Nuwe Testament geskryf het, hy is besig om die kerk te vervolg, hy is besig om Christene dood te maak, en dan ontmoet die Here hom op pad na Damascus toe, en daar is 'n lig in die hemel uit wat hom blind maak, en Jesus praat met hom en sê vir hom, hy, ek het 'n plan vir jou lewe, en is nie dat jy my kerk dood maak nie, maar is maar dat jy my kerk gaan bou. En hy het 'n ontmoeting met Jesus Christus, hy het 'n intense roeping van Christus.
En hier sit ons baie keer dink, wanneer ons roeping kry, want die story gaan toe so, hy word gestuur na dorp en die Here sê vir hom, luister, daar gaan 'n man vir jou bid en daar sal jy weer sien. En baie maal het ons roeping in ons gees, jy beleef die Here sê vir jou iets, en dan wat ons beleef is die volgende, man, as ek in my roeping gaan instap, dan gaan goed begin gebeur, want ek doen mos nou iets vir die Here. En die Here is aan my kant, en dan gaan goeders begin skuif, en dan gaan goeders begin anders lyk, en omdat ek nou die pastoor van die gemeente is, al jou gebede gaan beantwoord word. Ek is nou nog steeds nie 'n Checkers 16 miljonair. Ja, nou ek het gebid, nee. Maar partymal dink ons roeping werk so, God roep jou, en dan maak hy alles gebeur voor jou. Dis nie die realiteit nie. Roeping kos iets. En as jy gewonder het, God het dit pertinent gesê. Handelinge 9, vers 15 en 16, praat die Here met Ananias. Nee? Die ou wat vir Paulus moet gaan bid. En hierdie ou sê, hoorie, maar is hy nie die een wat mense soos ek doodmaak nie? En die Here stel hom gerus en sê, moenie worry nie, ek het hom geroep, al gaan iets in sy lewe gebeur. Maar dan sê die Here hierdie volgende, hoor, die Here het echter vir hom gesê, gaan doen wat ek sê, want ek het Saulus as my instrument uitgekies om my boodskap uit te dra na volke en konings en ook aan die volk van Israel. Stop net daar, gaan terug. Ek het hom gekies as my instrument. Hy gaan my boodskap uitdra, hy gaan na mense toe gaan, en vertel wie ek is, ek het hom gekies. En dan sê God in vers 16, dankie Jakob, ek sal inderdaad self vir hom wys, hoeveel hy vir my moet lei. Jou roeping gaan jou iets kos. Jesus sê in Lukas 14 vers 28, moenie eers begin voordat jy die koste bereken het nie. Moenie eers begin nie. Want wie sal met die oprichting van 'n gebou begin, sonder om eers kwotasies te kry en te sien of daar genoeg geld is om die rekeninge te betaal? Jesus kom en hy sê, moenie eers begin as jy nie die koste bereken het nie. En soveel mense aanvaar die roeping met die gedagte dat hierdie gaan 'n easy ride wees, en dan word hulle ontnigter, en dan val alles uit mekaar uit. En dis ook wat ek vir jou sê, hierdie eerste een is nie lekker nie, maar iemand moet dit vir jou sê. Wanneer jy die roeping van God oor jou lewe aanvaar, moet jy aanvaar dat saam met dit is 'n prys. Saam met dit is daar goed wat jy moet doen. Die oomblik wat jy in jou roeping instap, stap jy uit jou comfort zone uit. Die oomblik wat jy ja sê vir die Here, stap jy uit jou comfort zone uit. In my lewe, en ek weet dit is dalk nou 'n oppervlakkige voorbeeld, maar just bear with me, okay? Toe ek en Minneka trou, is hierdie jaar 17 jaar terug, ons mekaar ontmoet en ons begin uitvra, en ons kom achter hoe al twee van ons het die tyd van ons laerskoollewe in Kempton Park spandeer. Toe kyk ons vir mekaar, toe sê ons, luister, ons gaan net nooit in ons lewe weer terug Kempton Park toe nie. Moet dit nooit sê nie, hoor. So ek en sy is nou al redelik vir 'n geruime tyd besig om te sê, ons wil nooit Italië toe trek nie, verstaan dit? En 2 jaar in ons getroude lewe, en toe begin ek voel, die Here praat oor Kaleidio. Die Here praat. En dit was 'n struggle. Want ons het so baie vir mekaar gesê, ons wil nie teruggaan nie. Dit was 'n struggle. En dit is 'n baie oppervlakkige voorbeeld, maar partymal kom die Here, en hy sê,
Tree een beetje uit jou comfort zone uit. Dit is niet makkelijk nie. Want wanneer jy Godse werk begin doen, dan begin goed skuif. En jy gaan ook goed beleef in jou roeping. En as jy nie voorbereid is vir dit nie, dan gaan het seerder maak as wat het moet. Julle ken mos, as jy al geruime tyd in Caledonia is, sal jy dalk weet, ek het so klein pet peeve. En die pet peeve is die volgende sin, die kerk het my seer gemaak. Weet jy hoe die kerk jou seer gemaak? Want jy het 'n onrealistiese verwagting gehad van die mense in die kerk. Jy het gedink hulle is allemaal engele. Hulle is nie. Mense gaan jou seer maak, mense gaan jou bedrieg, mense gaan jou in die rug steek, mense gaan beloftes nie nakom nie, mense gaan goed van jou sê, wanneer jy in jou roeping begin loop, en luister vir my, ek het al daai beleef. Ek het al mense bitter nabij in my gehad, wanneer in die rug gesteek het, wat goed van my gaan vertel het, wat stories rondgeloop en vertel het, en goed oor my gepraat het. Dit het seer gemaak, maar gelukkig in my leven het ek geleer, dat hierdie kos iets. Jy nou, as al iemand is, wat moet sê die kerk het om seer gemaak, en kan het ek wees. Ek het lang in my leven terug besef, dat hierdie roeping kos iets. En private pijn is baie maal een groot deel van publieke roeping. Ek kan hy maar neerskryf. Private pijn is baie maal een groot deel van publieke roeping. Dit is die eerste kwaliteit van roeping, is dat dit kos iets. Want om Jesus te volg, was twee goed. Als twee goed om Jesus te volg. Dis een gave, maar dis ook werk. Om jou roeping uit te leef is opwindend, maar dis ook een las. En bediening is ook opwindend, maar dis ook uitputtend. En as jy nie die koste bereken nie, kan ek jou beloof, gaan jy nie die eindpaal maak nie. Baie maal is die grootste vijand van jou roeping is gemak. Baie maal die grootste vijand van jou roeping. Roeping kos iets. Die tweede kwaliteit van roeping is bietjie meer positief. Roeping onderhou jou. Roeping het die vermoë om jou te onderhou. Paulus word geroep op die pad na Damascus toe, en die Here sê vir hom, ek gaan vir jou wys hoe baie jy moet ly. En dan sien jy hoe ly hierdie man. Luister, hy ly skipbreek, hy verdrink amper. Het jy Passion of the Christ gekyk en gesien hoe Jesus gegeesel is, hoe hy geslaan is met die sweep? Paulus is 5 keer deur dit. Jy het geweet? 5 maal. Hy is gebyt deur 'n slang. Luister, kan ek net dit sê? As 'n slang my pik, is ek uit. Okay, ek weet nie, dalk slaan my nog met 'n sweep, maar as kan nie vir 'n slang nie. Hoe het Paulus aangehou? Paulus het aangehou vir een rede. Hy was geroep. Hy het dit gedoen as gevolg van roeping. Hy het nie klaargemaak oor hy die skillset gehad het nie. Hy het klaargemaak, want hy het dit gedoen vanuit die plek van roeping. Roeping het hom onderhou. Hy sê dit in Filippense 3, sê dit so. Hy sê, nee broers en sisters, ek reken self nie dat ek al is wat ek moet wees nie, maar een ding is seker, ek vergeet dit wat achter my lê en strek my uit na dit wat voor lê. En hier so kom. Ek jaag wenpaal toe na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gee. Hy sê, saam met die roeping het ek iets besef. Dat daar lê iets voor. Daar's iets wat God vir my het. Roeping is nie net 'n werk nie. Roeping is ook 'n oog op dit wat voor lê. Die moontlikheid van dit wat God kan doen in die toekoms.
Paulus is deur ontzettend baie. Paulus het gelei. Maar je kan zien in zijn schrijven hoe Paulus bewust geraak het van die kosten van zijn roeping. Dat God iets voor hem gehad het, dat hij dit niet kon ontkennen, dat die Heere bezig is in zijn leven, dat hij hier naartoe moest gaan. Maar het is diezelfde roeping wat hem hou, wat hem onderhou. En ik weet, hier sit vandaag mensen, nie meer maak ek klaar, wat een roeping van hier het. Jy is al bewust van een roeping, maar je hebt nog nooit in die roeping ingetree nie als gevolg van gemak. Of die gevoel dat ik niet gekwalificeerd genoeg is nie. Die gevoel dat ik moet eerst een paar goed leer voordat ik hierdie kan doen. Of dalk het jy nie in jou roeping ingetree nie, of dalk het jy jou roeping prijs gegee in die laaste paar jaar. Want kan ons net eerlijk wees vir 'n oomblik? Baie, baie mense. En kan ek het sê, dis nie die mense in 'n ander dorp nie. Dis ons wat hier sit. Is deur moeilike, persoonlike, verhoudings, geestelike goed in die laaste 4 jaar. Ons wil nie alles blameer op COVID nie, maar lockdown het 'n paar krake kom wys in klomp van ons se mondering. En dalk struggle jy met nog vrae van toe af. Dalk het daai 'n paar goed gedoen en dalk het jy wegbeweeg van die Here af. Dalk het jy verhouding met hom koud geword, dalk het jy goed gedoen waaroor jy spyt is en jy sê, wel, ek het 'n roeping dalk gehad op 'n stadium, maar seker nie nou meer nie. Want jy sukkel om jouself te vergewe. So of jy beleef het, jy het 'n roeping of 'n roeping gehad en jy dalk wegbeweeg en het prys gegee, en of jy hier sit en sê, wel, ek dink ek het dalk 'n roeping, wil ek vir jou sê, jy het 'n roeping, jy het hom dalk nog net nie ontdek nie, maar God het 'n plan met jou. En vir die van julle wat wegbeweeg het van jou roeping af, en dalk voel dis verby, kan ek vir jou lees wat skryf Paulus, hierdie selfe man, Romeine 11 vers 29, en sy gawes en roeping staan onherroepelik vas. Die Engels sê, his gifts and his call can never be revoked. Hy sê, dit kan nie teruggetrek word nie, kan nie van jou weggeneem word nie. Wanneer God vir jou gawes gee en God het roeping oor jou lewe, staan dit vast, dit hang af of jy die roeping gaan terug eis. Want die roeping het nog nooit afgang van jou goedheid en hoe spesiaal jy is en hoe heilig jou lewe is nie. God het jou geroep terwyl jy nog niks was nie. Nie oor jy die kwalifikasies gehad het nie, maar oor jy iemand is wat nader aan hom beweeg en saam met hom begin wandel en vanuit dit uit het jy roeping dalk beleef, maar jy het prys gegee of jy sê wel ek het nog nooit in het beweeg nie. Ek sê vir jou vandag, ek roep jou, eis jou roeping terug, klim dalk uit jou gemaksone uit, tel net asseblief die koste voor jy dit doen. Jy het 'n roeping. Jy het 'n roeping. Die Here het 'n plan met jou lewe. Dit wat jy mee besig is, is nie verniet nie. Dit wat jy doen, maak saak. Die Here het 'n plan. Ek wil vandag afsluit deur vir ons 2 verse saam te lees en ek gaan jou vra om te staan. En ek wil jy moet voel wat Paulus sê in 2 Thessalonisense.
Het is amper alsof ik het mijn gebed voor jou wil maken. Sê met dit in gedachten. Met alles wat ik nou gesê het, met dit in gedachten. Bid ek altijd vir julle. Mag ons God julle waardig maak vir die lewe waartoe hy julle geroep het. Mag hy elke goeie voorneme en geloofsdaad met krag tot volkome uitvoering bring. So sal die naam van ons Here Jesus verheerlik word deur wat julle doen. En julle sal deur hom verheerlik word op grond van die genade van ons God en die Here Jesus Christus. Dis my gebed vir jou. Dat jy in jou roeping sal intree, dat jy jou roeping sal terugeis, sodat God verheerlik kan word deur jou lewe. Dis hoekom jy geroep is. Nie vir die fame en die fortune en al die mooi goedjies wat saam met dit gaan nie. Jy is geroep sodat God deur jou lewe verheerlik kan word. Dalk het jy nodig om vandag jou roeping terug te eis, wat dit ook al mag wees. Dalk het jy nog nooit 'n punt daarvan gemaak om dit te gaan soek of uit te vind wat dit is nie. Volgende week gaan ons dalk bietjie meer spesifiek raak oor wat die eerste ding is waartoe die Here ons roep om te doen. Dalk kan jy in die volgende week met die Here begin praat. Hy het 'n plan vir jou. Kom, ons sluit ons oop. Here, dankie dat ons vanmôre ons roeping kan terugeis. Here, dat ons vanmôre 'n besluit kan neem om te beweeg in die rigting van ons roeping, van dit wat waartoe U ons geroep het. En my gebed is vandag, Here, dat elke persoon, of hulle eens op 'n tyd in die roeping gefunksioneer het en dalk wegbeweeg het daarvan af, of hulle dit nog nooit ontdek het nie, of hulle weet min of meer wat dit is en net onseker is om te begin. Here, ek wil bid dat U vandag 'n nuwe purpose in hulle gees sal sien. Dat hulle hulle roeping sal terugklim. Dat U het 'n plan met hulle. U het 'n plan met ons. Here, het mag dalk nie heeltemal lyk soos wat ons gedink het nie, maar saam met U is die lewe opwindend. En Here, ek spreek vandag lewe in roepings in wat dormant lê vir jare. Dankie dat U weer praat, dat U weer roep, dat U gawes en U roeping, sê Paulus, staan onherroepelik vas. Dankie dat U weer kom roep volgende. Dankie vir die voorreg dat U ons wil gebruik in U koninkryk. Ons bid dit in Jesus naam en ons almal stem saam en ons sê